Vandag gaan ons kyk na hoofstuk 1.4, programmatuur of soos wat ons eerder daarna verwys, sagte ware. So, ek waarsku jou, dis 'n baie, baie lang hoofstuk, so ek gaan dit probeer so kort en kragtig as moontlik sê, but gaan maak vir jouself 'n koffie. Alright, so, ons gaan hierdie hele hoofstuk gaan oor toepassingsprogrammatuur. Nou, toepassingssagteware, application software, is sagteware wat jy gebruik vir 'n spesifieke toepassing of vir 'n spesifieke application. So, dit is nie die type sagteware soos jou operating system. Jy gebruik dit nie met 'n doel nie. Dit is system software. Word, Access, PowerPoint, jou games, die internet browsers, enige program wat jy gebruik met 'n spesifieke doel vir werk of om jou lewe makliker te maak of vir entertainment of whatever, dit is toepassings sagteware. Okay, nou, amper enige sagteware kry jy verskillende levels daarvan. Nou, jy kry Notepad. Okay, kom ons kyk gou-gou doodgewone Notepad. Dit is jou most basic program wat jy kan gebruik om woorde mee te tik. So, iemand wat letterlik net gou nota wil maak, kan dit dalk gebruik. Maar, iemand wat in 'n klein kantoor of iets werk, sal eerder iets soos Microsoft Word gebruik. Microsoft Word is 'n great produk, want hy het vir baie, baie verskillende toepassings is hy goed genoeg en is hy great. Maar jy kry nog steeds meer gespecialiseerde programme, soos byvoorbeeld Final Draft is eintlik 'n program wat ek al gebruik het. Jy gebruik dit as jy enigszins werk met scripts vir movies of TV shows en sulke tipe goed. So dit lyk dalk terrible, maar dit is die manier wat 'n mens scripts tik. En daai program is so nice, hy stel vir jou klaar die karakters voor, jy kan sulke goed save, hy tel outomaties hoe lank die teks is, want die mens werk altyd uit hoeveel bladsye shoot jy elke dag, sulke goed. So, die punt is, jy kry basiese sagteware en jy kry gespecialiseerde sagteware, en afhangende van waarvoor jy dit gaan gebruik, gaan jy partykeer gespecialiseerde sagteware nodig hê. Goed. Nou, 'n mens kry software wat jy op jou rekenaar install, soos hierdie version van Word is op die rekenaar installed, en dan kry jy wat jy noem web-based applications. Web-based word ook na verwys baie keer as cloud computing. So dit is wanneer die programme actually van die internet servers af run in plaas van my rekenaar af. So, hier is Microsoft Office 365, Michael het dit by die werk, so ek het op sy account ingesign. Nou, om vir jou 'n idee te gee, hier is Word Online. Dit is 'n web-based application, dit is Word se web-based application. Nou, ek kan baie van die standaard goeders doen wat ek in Word kan doen, kan ek hier so doen, maar jy sal sien, daar's baie minder tabs, daar's byvoorbeeld glad nie 'n mail merge tab nie, waar as jy gaan kyk na die gewone Word, sal jy sien, daar's ons die mailings tab, hy het heel wat meer funksies. So, web-based programme is baie nice, want jou rekenaar hoef nie so sterk te wees, om actually dit te run nie. So, die voordele daarvan is, jy het access tot hierdie software, enige plek worldwide, solank as wat jy internet access het, en jy het jou login details. Die software is altyd up to date, daar is nie goed wat jy moet, jy weet ons baie keer as jy Windows afsit, dan sê dit so updating, sulke goed, daar is nie iets soos updates vir hierdie programme nie, want hulle word outomaties geupdate op die internet servers. Die ander ding is, jy hoef nie hierdie program te download en te install nie. Ek weet om software te install is vir baie mense nogal hektiek, want hulle weet nie actually wat om alles te klik altyd nie en wat die opsies is nie. So, jy hoef niks te install nie, jy hoef niks te download nie. Jy gebruik net die software. Die issues daarmee is, jy kan hierdie application Word Online, kan jy net gebruik as jy online is, so jy kan het net gebruik as jy aan die internet gekoppel is, en soos wat ek nou net vir jou gewys het, hy het nie al die eienskappe of funksies nie, soos byvoorbeeld mail merge. Nou, hier is vir jou nog 'n voorbeeld, dis hoe die Excel lyk, jy sal sien, hy het ook minder opsies, maar hy lyk toch baie soos die gewone Excel, so dis soos die light version daarvan. Hier sal jy sien,
Hier is my Google Drive. As ek klik op new, kan ek sê Docs, Sheets, Slides. Dit is Google se version van Word, Excel en PowerPoint. Hier is 'n voorbeeld, dis hoe Google se Word lyk. Dit is sy gewone tikprogram waar jy dokumente kan tik. Hier is ook styles, lyk nou net nie so mooi soos in Word nie. Goed, so hierdie is 'n paar voorbeelde van web-based applications. Dit is cloud computing. Wanneer die program self direk uit jou browser, jou webbrowser, soos Google Chrome of Internet Explorer of whatever, die program run deur jou webbrowser. Alright. Goed. Google Calendar is nog 'n voorbeeld daarvan. Daar's byvoorbeeld my kalender. Dis 'n web-based ene. Ek kan verskillende goed aansit. Daar kan ek Mike se skedule aansit. Dit is maklik om alles so te sien. Goed. Nou, die volgende gedeelte gaan oor versoenbaarheid. Versoenbaarheid, net dat ons eers weet wat versoenbaarheid beteken, is compatibility in Engels. Nou, compatibility, net soos wat dit is, is ek en die ou week date compatible, pas ons by mekaar, gaan oor dieselfde tipe ding. Pas die software wat jy wil gebruik by jou rekenaar, by jou operating system, en gaan dit pas met die files wat jy alles wil gebruik. So, kom ons kyk een vir een. Eerstens, jou operating system. Programme word geskryf vir 'n spesifieke operating system. So, as jy Word, kom ek maak net weer Word oop, as jy Word wil installeer op 'n Mac, Apple Mac computer, gaan jy sien, hy lyk heeltemal anders. Hy werk amper dieselfde, maar sy user interface is soos completely different, want jy kry 'n Word vir Mac en jy kry 'n Word vir Windows. So, eerstens, die tipe operating system wat jy gebruik is belangrik. Tweedens, wanneer jy nuwe sagteware kry, sal jy sien daar staan actually watter operating system version hy nodig het. So, selfs al weet jy hy is 'n Windows program, gaan hy nog steeds vir jou sê, hy het ten minste Windows 8 nodig, of die game run net op Windows XP, of wat ook al. So, hy sê vir jou watter version van die operating system ook. Nou, as ons kyk na compatibility tussen weergawes van dieselfde program, dan is dit nogal tricky baie keer. Dit gebruik 'n prinsip wat 'n mens noem backwards compatibility. Nou, hier's vir jou 'n timeline van 'n voorbeeld hoe Microsoft Word evolve het. 1997, 2000, jy sal sien, om en by elke 3 jaar bring hulle 'n nuwe weergawe uit. Nou, as jy Office 2016 gebruik, dan kan jy enige van die vorige weergawes se dokumente oopmaak. So jy kan selfs 'n 1997 dokument oopmaak solank as wat jy Word 2016 gebruik. Ongelukkig is die opposite nie waar nie. So as jy nog Word 1997 op jou rekenaar het, gaan jy nie enige van die nuwe files kan oopmaak nie. So compatibility is baie belangrik, veral as jy saam met ander mense werk. So in 'n kantooromgewing soos byvoorbeeld by die skool, is dit belangrik dat almal wat in die admin gedeelte van die skool werk, op dieselfde version van die programme werk, anders het hulle probleme met compatibility. Nou om vir jou te wys, as ek hierdie dokument gaan save, nou, kom ons kyk dit gou eers. Hierso het ek allerlei cool styles wat ek kan doen in Word. Ek kan shapes en smart art insit. Ek kan selfs 'n screenshot insit. Het jy dit geweet? Nou, kyk wat gebeur. As ek iets wil save in compatibility mode, save ek dit. Kom ons maak skryf net mooi. Toets. Dan save ek dit as 'n Microsoft Word 97 to 2003 document. Dis is die oudste weergawe. As ek dit gedoen het, sal jy sien, daar staan bo aan die screen compatibility mode. So wat compatibility mode doen, is hy disable die features wat nie in daai vorige weergawes beskikbaar was nie. So jy sal sien, nou is daai tekst effects nie beskikbaar nie. En as ek oor dit hover, dan wys dit actually vir my this command is currently disabled, omdat ek met compatibility mode werk.
as ek iets wil convert uit compatibility mode, om die nietste functionaliteit te, kan ek net klik op convert en dan haal hy het vir my daar uit, dan ek weer al die volle functionaliteit wat ek wou hê. Goed, so dis hoe mens dit, as jy dit nou moet skep, as jy 'n nuwe een moet skep en jy weet jy gaan dit vir iemand stuur met 'n ou rekenaar, dan doen jy dit so. As jy iets klaar geskep het, so kom ons sê ek sit 'n smart art diagram in. Kom ons sê, okay. Ek gaan dit nou sommer net so los. En ek save hom weer. As die ou version. Dan gee hy vir my 'n compatibility checker. So 'n compatibility checker kyk actually vir jou, gaan dit compatible wees met die ouer versions en hy sal dan vir jou sê wat die issues is. Partykeer, so hierso sal hy vir jou sê, it will be converted into a single object. Waar partykeer is dit so eenvoudig as om die kleur net effens te verander, want hy het nie al die weergawes of al die varieties van kleur in die vorige versions nie. Ok, nou, system requirements. Nou, enige program wat jy wil installeer op jou rekenaar self, dis nou die lekker ding van web-based applications. Hierdie is glad nie van toepassing vir web-based applications nie. Hierdie is net van toepassing vir programme wat jy wil installeer. Nou, programme wat jy wil installeer, sal jy voor die tyd gaan Google, wat is die system requirements. Nou, julle weet, ons het nou al gepraat daaroor, jy kry minimum requirements en jy kry recommended requirements. Minimum requirements beteken die program sal installeer en hy behoort net te werk. Hy sal kan oopmaak. Okay? Maar recommended specifications is as jy enigszins wil hê die program moet goed werk of ten minste op 'n medium vlak, dan het jy ten minste die recommended specifications nodig. So recommended is eintlik wat hulle wil hê in jou rekenaar moet hê, maar as budget nou regtig 'n groot issue is, dan sal jy kan wegkom met die minimum specifications. So specifications sê baie keer vir jou, dit sal vir jou sê wat se tipe processor jy nodig het, dit sal vir jou sê hoeveel RAM jy nodig het, die hard drive space wat dit vir jou gee, is die hard drive space wat nodig is om die program te installeer. Nie noodwendig om die goed wat jy maak met die program te save nie. Hy sal vir jou sê hoeveel resolution jy nodig het, of jy 'n graphics card nodig het. Hier is vir jou voorbeeld nou, as ek Office 2016 wil install, het ek een van die volgende operating systems nodig. So sien jy, Windows XP kan nie Office 2016 run nie. Die oudste ene waarmee hy werk is Windows 7. Goed, kom ons kyk gou. Hy wys ook vir jou ekstra goed. Ja, soos hierso wys hy vir jou, hy kan vir jou wys as daar ander programme is wat jy nodig het. Hy sal altyd vir jou wat se version van .net jy nodig het. Dit is nou maar 'n add-on in Windows wat nodig is vir meeste programinstallasies. Hier is vir jou voorbeeld, die program wat ek gebruik om hierdie video te record is Camtasia en dit word vrygestel deur TechSmith. So ek het dit nou al probeer op my laptop run. My laptop is net te swak daarvoor, so ek het Mike se rekenaar daarvoor nodig. Want sy system requirements, soos wat jy hier kan sien, as ek hom op Windows wil run, sien jy daar's 'n different version vir Mac. As ek hom op Windows wil run, dan het ek ten minste Windows 7 nodig. Ek het 'n redelike goeie CPU nodig, dual-core 2.0 GHz. Ek het ten minste 4 GB RAM nodig, maar aanbeveel is 8 GB of meer. Hard drive space for program installation. So die video files wat ek met hierdie maak, gaan baie groter as dit wees, en ek het obviously meer spasie nodig om dit te save. So, die hard drive space wat hulle gee is net vir die installasie gedeelte. Display dimensions, hy wys vir jou wat se .net version. Nou, hierso, wys hy, ek het 'n soundcard nodig, microphone en speakers recommended, om actually enigszins iets te kan opneem. En hier's nou nogal interessant, hier wys dit vir jou, as jy die add-in vir PowerPoint gebruik, het jy 'n ekstra program nodig, jy het PowerPoint self nodig. En hierso wys dit, okay, ek het die USB webcam nodig. En hierdie is 'n belangrike ene.
DirectX compatible video adapter with 128 megabits of video memory. Goed, so kom ons pause gaan daar en ons chat gaan daar oor. Nou, jy weet jy kry 'n CPU en RAM. Nou, jou gewone RAM is nodig en werk hand aan hand saam met jou CPU, sodat jy actually enigiets op jou rekenaar kan doen. Al die programme wat jy oop het, alles waarin jy edit, waarmee jy werk op die oomblik, word deur die CPU geproses en dit word tydelik in die RAM gebere. Julle ken dit al. Nou, jou graphics card het 'n GPU, 'n graphics processing unit. Nou, a graphics processing unit het sy eie video RAM, of hulle noem het ook VRAM. Nou, enige programme wat graphic intensive is, soos games of hierdie type screen recording software, sal vir jou sê hoeveel video RAM jy ook nodig het. Onthou, jy kry screen cards of graphics cards, wat of onboard is, klaar in jou motherboard ingebou, of dedicated. Dit beteken dit slot ekstra by jou hard drive in, ag by jou motherboard in. Dit slot ekstra by jou motherboard in en dit is dedicated aan video graphics, so hy is gewoonlik baie beter. As jy soos ek net 'n laptop het, gaan jy 'n bietjie vassit want jy gaan nie sommer jou graphic card kan upgrade nie, want jy sit half met wat jy het. Dis in jou motherboard ingebou en daar's nie spasie om enigiets ekstra's by te sit nie. Internet connectivity is ook baie keer 'n issue, soos hierdie program moes ek aan die internet connect om actually te wys ek het 'n legitimate copy gekoop en dit te register sodat ek die program kan gebruik. Goed. Kom ons kyk nou na spesifieke voorbeelde van application software. So die eerste ene waarna ons gaan kyk is 'n Office Suite. Nou 'n kantoorpakket of Office Suite, Office is die bekendste daarvan. Dit sluit 'n kombinasie programme in wat die meeste mense in 'n kantoor sal gebruik, soos Word, Excel, PowerPoint, Outlook en OneNote waaroor ons nou gaan praat. Jy moet maar weet wat die verskillende programme doen, en hulle vra baie gereeld in teorie wat die verskil tussen 'n spreadsheet en 'n Access database is. So kyk maar mooi op bladsy 47 en gaan deur daai opsomming. Nou, ek dink julle het al seker gesien, as jy 'n Word dokument by iemand kry om te download, kan jy actually Word en Excel en daai tipe programme ook vir jou selfoon kry. So, jy kry ook vir Apple versions soos Pages en Keynote. Dis allerhande produktiwiteitsprogramme vir mense selfoon. En meeste van hierdie Office pakkette het 'n version vir jou selfoon ook. Baie, baie basic version nog steeds. Nou, as jy terugdink aan die verlede, sal jy dalk onthou, ek weet nie of jy kan onthou nie, maar kom ek vertel jou hoe dit gewerk het. Ons kry nou naslaan sagteware. Dit beteken, soos jy sou voorheen 'n actual kaartboek gehad het van die stad en gekyk het waarheen jy moet ry voor die tyd. Nou het ons net Google Maps. Jy sou 'n tweetalige woordeboek gehad het. Nou gebruik ons net Google Translate. Dis so maklik soos dit. Daar was op 'n stadium met jy nogal baie sagte ware gekry wat 'n online of 'n encyclopedia was, as 'n program wat jy op jou rekenaar geïnstalleer het. Deesdae jy kan dit nog steeds koop. Maar meeste van die tyd soos hierdie Encyclopedia Britannica is online beskikbaar en jy moet actually betaal daarvoor om volle toegang tot al die artikels te hê. Hulle sal altyd vir jou so 'n stukkie van die artikel wys, maar nie alles nie. Nou, die ding wat nice is van 'n website soos Encyclopedia Britannica is dit is soveel meer reliable as iets soos Wikipedia. Wikipedia, soos wat julle weet, is 'n voorbeeld van 'n wiki. Dit is 'n website wat deur verskeie mense saam geedit word en as gevolg daarvan kan 'n mens dit nie so baie vertrou nie. Encyclopedia Britannica word deur spesialiste geskryf, mense wat actually 'n vakkenner is op daai spesifieke gebied. So julle is dalk nou al 'n bietjie oud daarvoor, ek dink julle gaan nou mee worry nie, maar as julle enige jonger broers of susters het, kan julle verseker vir julle ouers aanbeveel om 'n subscription vir Encyclopedia Britannica te kry. Die gehalte inligting wat hulle daarop sal kry, is beter as wat hulle 3 ure op die internet sou spandeer om ander goed te research.
Goed. Ja, die handboek sê nou maar net ook, ons gebruik in general, daar is soveel naslaan type programme wat een mens deesdae op jou phone kan kry, soos Maps en Translate, en programme om nuwe tale mee te leer, soos Duolingo. Dit is so cool. Jy het soveel type goeders waar jy goed kan opkyk, en soos ek het een app op my phone, een kitchen of een converter, wat vir my alle kitchen units kan convert. So as ek Amerikaanse recept maak en hulle praat oor verskillende eenhede, soveel pounds of dit of wat ook al, dan kan ek net gaan makkelijk opkyk, in plaas van my kookboek op te maak, kan ek net die app op my phone opmaak. Nou, die program waarmee ek nou bezig is, is a web browser. Ek browse in Google Chrome. Nou, jy kry ook Internet Explorer, Windows 10, het ge-upgrade na Microsoft Edge toe, dis die nuwe weergawe in plaas van Explorer. Jy kry klomp verskeidenheid web browsers, jylle ken hulle redelik goed. Nou, jy moet net baie seker maak, jy ken die verskil tussen 'n web browser en 'n search engine. Jylle raak baie die mekaar daarmee. Dink aan 'n web browser soos Word. Ek kan nie 'n Word dokument in Excel oopmaak om te lees nie. Dis nie moontlik nie. Nou net soos dit, is 'n web browser die program wat geskryf is, sodat ek internet webblaaie, web pages kan oopmaak. Ek kan nie 'n web page oopmaak met enige ander type program nie. Kan dit nie oopmaak met Word nie, nie met Access nie, met Excel nie, met niks nie. Ek kan dit oopmaak met Notepad++, maar dan gaan ek die kode van die website sien, nie actually die inhoud nie, nee. So, die web browser is die program wat jy gebruik om die webblad mee te sien. A search engine is soos Google. Dit search vir jou, dit is soos die bibliotheek tannie van die internet, dit search vir jou al die verskillende artikels oor die hele internet, of oor die hele world wide web, daar is een verskil onthou, dit search vir jou artikels oor die hele world wide web, en sê vir jou, dit is die artikels wat beskikbaar is met die search terms, wat jy actually gesê het. Dit is die verskil tussen die twee. Nou, jy moet in gedagte hou, die type goed wat jy op 'n web browser doen, range van entertainment af, wat jy net video's kan kyk op YouTube, of bykie research goed doen. Jy kan ook goed doen soos om vlugkaartjies te bespreek, of kaartjies tot een of ander show of something. Maar een mens kan ook online transactions doen, soos banking, online banking. En as gevolg van die feit dat jy sulke sensitive goed op die internet of op die web doen, is dit belangrik dat jou web browser altyd ge-update moet wees. So, as jy op 'n baie outdated version van 'n web browser werk, dan kan jou rekenaar of jou account in terme van soos jou internet banking en goed baie maklik gehack word. So, pas op daarvoor. Nou, e-mail software, kom ons kyk, ga bykie hier so, maar ek het gesê, ek kan vir julle syne somme wys. Ek het nou, hy het nie op sy rekenaar geinstall nie, maar ek gaan vir jou die online version daarvan wys. So, hier is sy Outlook Online. Nou, enige e-mail program wat gespecialiseerd is, het extra functionaliteite soos een kalender, die verskillende contact people wat jy het, en goed soos tasks, wat jy alles nog moet doen, wat jy moet onthou om te doen. Dit is belangrike goed om na te kyk. So, in plaas van my jou e-mail net online te gaan lees, soos op Gmail wat ook al, kan jy ook e-mail software download, soos Outlook, wat baie gespecialiseerd is in terme van wat alles beskikbaar is. Jylle het dit in graad 11 geleer. Nou kom ons chat gauw bykie oor PDF's. As ek sê nou maar hierdie slideshow wat ek nou gemaakt het, wil save as 'n PDF, dan kan ek dit deesdae uit amper enige program uit doen. Jy gaan sê net save as, en jy kies, jy wil het save as 'n PDF. Nou, PDF staan vir Portable Document Format. Nou, die rede hoekom hulle dit 'n Portable Document Format noem, is as ek hierdie vir iemand anders wil stuur, wat nie PowerPoint het nie, dan kan hulle dit nog steeds oopmaak, want die portable document format,
daar is soveel verskillende programme wat het kan oopmaak. Meeste browsers kan een PDF oopmaak en die software wat jy kan kry by Adobe, Adobe Reader, is free. So, niemand het 'n verskoning om nie 'n PDF te kan oopmaak nie. En dit is die software wat die meeste gebruik word om dokumente mee te share, omdat jy nie die original program nodig het nie, en omdat hy die inhoud precies behou soos wat jy dit sien toe jy dit oorspronklik geskep het in daai program. So, dit is amper soos 'n digital printout. Nou, julle onthou, julle het al baie daarvan geleer dat 'n PDF het sekere security aspects daaraan verbonde dat jy dit kan maak dat mense dit nie kan copy nie of nie kan share nie, sulke tipe goed. Nou, oor die algemeen 'n gewone PDF wat gemaak is soos wat ek nou 'n PDF kan maak met hierdie PowerPoint. Ek is jammer, ek kan dit weer oopmaak met amper enigiets. Jy sal sien in Word kan jy kan enige file actually right click, enige PDF right click en sê open with Word. So, 'n PDF in general is nie so secure nie. Maar as jy die Adobe Acrobat Pro software kry wat actually ook deur Adobe uitgegee word, jy betaal daarvoor, dis nogal duur, dan, dis amazing, jy het soveel extra functionaliteit rondom PDF's. Jy kan stel dat mense dit kan lees, maar niks kan copy nie. Ek weet nie of jy dit al ooit gesien het nie, ek het al hier en daar so'n dokument gekry, ek het nou ongelukkig geen voorbeeld nie. Maar, jy select die tekst, maar jy kan dit nie copy nie. Daar is dus geen functionaliteit om dit te copy nie. Jy kan dit baie goed password protect en encrypt, en ja, hierdie tipe goed, vooral die feit dat jy dit nie kan copy en nie aan die inhoud kan verander nie, is slegs van toepassing as dit gemaak is met hierdie gekoopte program, soos Adobe Acrobat Pro. Dit is nie van toepassing in general nie. In general is dit redelik makkelijk om 'n PDF te verander. Jy gaan maak dit net oop in Word. Van 2013 se version af is dit so makkelijk soos dit. Kyk, kom ons kyk gou 'n bietjie na programme wat doeltreffendheid en produktiwiteit verbeter. So die eerste ding waarna ons gaan kyk is voice recognition software. Nou, 'n program soos Dragon Speech Recognition Software is een van die bekendstes wêreldwyd. Volgens hulle is hulle die wêreld se bekendste voice recognition software en hulle het klomp verskillende versions daarvan. Voice recognition software werk op twee maniere. Of jy kan deur voice recognition software vir die rekenaar instruksies gee, soos open, start, open word, launch dit, launch dat, jy gee vir hom instruksies. Of jy kan deur die software dictate en met ander woorde vir die rekenaar iets voorlees. So, as ek nou byvoorbeeld my selfoon vat en ek gebruik Google, kan ek sê, ons kyk nou of het werk, Rocco Mama's North Riding. Here is Rocco Mama's Bel Air. En daar is al die inligting, ek kan hulle makkelijk bel. Ek kan makkelijk directions kry, enigiets wat ek nodig het. So dit is die type wat jy nou instructies vir die rekenaar gee. Nou, hier is vir jou een voorbeeld. In Google Docs kry jy een ding wat jy noem voice typing. Nou kom ons kyk of dit werk. Jy het nogal een vinnige internet connection vir dit nodig en ons het nog nie fiber nie. Kom ons kyk. Kom ons kyk of Google verstaan wat ek sê. Nie te sleg nie. Soos wat jy kan sien, hy is nie so goed met Afrikaans nie, maar hy is nogal verbaasend goed met Engels. Let's see if Google understands me better when I speak English. Ook nie so goed nie. Maar, jy moet sien, as jy dit actually doen oor 'n vinnige connection, dan werk dit baie goed. Die probleem met voice recognition software in die verlede was altyd dat jy 'n vreeslike sterk rekenaar daarvoor nodig het. Maar nowadays, omdat soveel van die voice recognition software actually 'n online based program is, soos die Google Docs wat ons nou gesien het, soos as jy Siri of Google of
enige van die programme op die web op jou cellfoon gebruik om voice recognition te doen, dan gebruik dit net internetdata. So solank as wat jy 'n vinnige data connection het, dan kan jy actually nou voice recognition gebruik redelik maklik. Die probleem met voice recognition is as jy iets soos Dragon Dictate gebruik, gaan hy baie meer akkuraat wees, soos in drasties meer akkuraat. Maar dit is nadat jy vir 'n hele klompie ure, indien nie 'n dag of twee, vir hom eintlik sekere teks voorgelees het nie, sodat hy jou uitspraak en alles kan leer ken. Dit vat vrek baie tyd en moeite. En my ma se baas byvoorbeeld prokureur, hy het seker die software al iets so 6 jaar terug gekoop en hy het nou nog nie die tyd gevat om vir 2 dae aan een te sit en die software se storiekie te lees wat hy nou wil hy moet lees sodat hy sy uitspraak leer ken nie. Jy moet onthou voice recognition software se voordele is goed soos dat dit maak tegnologie vir gestremde gebruikers moontlik. Dit is hoe baie gestremde gebruikers kan interact met die rekenaar is deur instruksies te gee met hulle stem. Jy kan tyd baie spaar as jy net kan praat en hy kan actually alles optel wat jy sê ordentlik. Nou nie soos daai voorbeeld wat ek julle gewys het wat hy nog steeds goed misverstaan nie. En die ander ding is, byvoorbeeld in 'n kar, deesdae met die Bluetooth in die nuutste karre, wat alles, wat jy sommer kan opdragte gee en sê phone wife of phone mother of phone whoever, en dan met die mense kan praat oor die speaker, daar het jy ook 'n version van voice recognition software gebruik. Ok, so jou internet connection moet vinnig wees as jy dit gebruik en die issue is, as al baie geraas is in die agtergrond, dan gaan hy nie regtig jou stem kan optel en akkuraat vir jou kan sê wat jy gesê het nie. Goed. Nota programme, kom ons kyk gou hierna. Dit is nou nogal 'n awesome ding. Dis nou ongelukkig iets wat julle nou nog nie veel gebruik het nie. Ek hoop julle gaan die geleentheid kry op universiteit om dit te gebruik, want dit is fantastiese programme. OneNote is 'n voorbeeld daarvan en dis een van die mees populairstes. Dis egter een wat jy moet koop. Jy kry ook een soos Evernote wat free is. Nou, nota programmatuur op sy beste werk soos dit. Imagine vir jouself jy vat, kom ons sê, jy het een van die tablet PC's waarvan die screen kan afkom of omdraai en jy kan hom gebruik soos 'n writing pad of soos 'n tablet. So, kom ons sê, jy gaan universiteit toe of kom ons sê, jy kom klas toe. Jy kan jou OneNote software oopmaak, jou tablet PC gebruik en soos wat ek klas gee, kan jy net druk record, dat hy my stem kan record, en jy kan daar sit en notas neem, terwyl ek besig is om te praat, en terwyl ek verduidelik. Jy kan dan, na die tyd, kan jy goed doen soos om URL's by te sit, weblinks, jy kan foto's neem van iets wat ek byvoorbeeld al op die bord geskryf het of verduidelik het, en dit word alles in een file by mekaar gesit. Jy kan dit na die tyd terugspeel wat hy actually jou notas en die recording van my stem kan synchroniseer wat hy actually speel en wys soos wat jy geskryf het. Hy gebruik handwriting recognition wat hy eintlik die goed wat jy alles geskryf het searchable kan maak, dat jy na die tyd iets kan gaan soek. Hy maak het moontlik dat jy foto's kan neem van geskrewe werk en met OCR software, Optical Character Recognition, skakel hy dit ook om na editable tekst toe of searchable tekst toe, sodat jy dit maklik kan soek. So, notaprogramme maak 'n universiteitsstudent vir al sy lewe soveel makliker en dis regtig fantastiese software. Ek sal vir jou 'n bietjie 'n video bysit wat dit baie lekker verduidelik. Nou, kom ons kyk het gauw hierso, of hulle nie ook vir jou voorbeeld rarig wys nie. Ja, hierso is vir jou idee om te wys, hy wys in sulke tabs vir jou die verskillende notas wat jy maak. Jy kan soos 'n tab maak vir elke type klas en dit synchroniseer oor verskillende devices ook. So, jy kan dit op jou rekenaar en op jou tablet en op jou smartphone en watch en alles gebruik. Goed. Onderwys en opleiding programmatuur is byvoorbeeld soos die Typing Tutor wat ons by die skool gebruik. Dit is programme wat vir jou oplei soos wat jy op die rekenaar werk. So, hy vat vir jou stap vir stap deur kursusse.
En wat die lekker ding is daarvan, is jy kan jou eie timing bepaal. Jy hoef nie te jaag nie, jy hoef nie buiten te bly by die klas nie. Jy kan teen jou eie tempo werk. En hy gee baie keer vir jou immediate feedback, om vir jou te sê, soos, wat is jou score met die typing tutor, hoeveel het jy gekry, wat se fout het jy gemaakt, sulke type goed. So, dit assesseer jou onmiddellik. Die ander lekker ding is, jy kan makkelijk tegen ander mense competeer. Ek meen, jylle weet, as jy werk op haar typing tutor, hoe jy baie keer sê, weet hoeveel het jy gekry, hoeveel het jy gekry. As ons dit opgestel het in die netwerk, sal jy automatisch kon sien, hoeveel die ander mense in die klas ook gekry het. So, dit help dat mense meer competeer, so jy werk harder tegen jouself, en jy kan tegen jou eie tempo werk. Dit het rarig die manier wat mense leer gerevolutionise, die feit dat jy soveel kursusse met software of online kan doen tegen jou eie tempo. Nou, op bladsy 52 is dit vir jou een lekker lang voorbeeld wat net praat oor die verskillende software wat jy kry wat specifiek gespecialiseer is. So, as ons hier so nou kyk na een voorbeeld, Adobe Photoshop Express is nog een version van cloud computing. Dit is free online photo editing software. Nou, dit is great vir gewone mense soos ek en jy, as ek net gauw een foto wil mooi maak. Maar as ek werk vir een magazine en ek moet foto's edit vir die cover van Cosmopolitan, dan gaan ek heel wat sterker software nodig hê, soos Adobe Photoshop. So, amper vir enig iets, ek meen, selfs as jy nou dink aan boekhou, mense se salarisse, as dit 'n klein besigheid is, dan sal hulle dalk Excel gebruik. Dit is so eenvoudig soos dit. Maar as dit bietjie 'n groter besigheid is, sal hulle Sage Pastel gebruik, wat spesifieke software is wat werk met betalings en wat rekeninge en goeders bestuur. Dit is gespecialiseerde software. Jy kry gespecialiseerde software omtrent vir elke conceivable field op aarde. Kom ons kyk nou na programmatuur of software probleme en hoe jy dit kan oplos. So, jylle het my al baie keer in die klas geroep, as jou program hang. Jy maak Word op, jy het een of ander iets geklik wat jy nie moes klik nie, en die volgende oomblik hang die program en hy wil net nie reageer nie. So die meest algemeenste manier om dit op te los, is om die task manager op te maak. Jy kan dit doen deur te druk Ctrl-Alt-Delete op jou keyboard, of jy kan op jou taskbar onder right-klik en jou task manager oopmaak. Nou, jou task manager wys vir jou wat software run op daardie stadium op jou rekenaar. Jy kan op enige van daai software gaan klik en sê end task. Hy sal vir jou gewoonlik wys not responding as hy eintlik hak op daardie stadium. Jy kan sê more of fewer details as jy bietjie meer inligting daar wil sien. So, met ander woorde, die stappe om 'n program te stop wat hak, is maak jou task manager oop deur middel van Ctrl-Alt-Delete of right-klik op jou taskbar. En dan kies jy die program wat nie reageer nie en jy klik op End Task, dan sal hy die program vir jou forceer of toemaak. Nou, ander goeders wat issue is baie keer sal 'n program crash. So, jy sal die program oopmaak en dan maak hy net dadelik weer toe. Maar jy sê, jy het hom nie toegemaak nie. Hy het actually gecrash, hy het vanself toegemaak. So, die type goed wat jy dan sal doen, is jy sal jou hele stelsel restart, reboot doen, om te kyk of dit werk. Anderster kan jy, moet jy seker maak, jy maak al die software wat oop is op jou rekenaar toe, en maak net die enkele program ook, want net is al een of ander iets wat teen dit werk, of iets gebruik wat hy nie moet, wat hy self moet gebruik. So, en die laaste ding is, jy moet kyk dat jou software up-to-date is. As software crash, dan moet jy dalk kyk, crash. As software crash, moet jy dalk kyk of jy nie 'n update kan run nie, of daar nie 'n nuwe update is vir daai software nie. Goed, partykeer kan jy 'n file kry wat read-only is, so as jy dit dan oopmaak in Word, sal daar staan aan die bokant, read only, of oopmaak in watse program ook al, dan sal jy of in Windows Explorer die read only eienskap gaan afhaal, so as ons kyk hier so na desktop, kan jy op enige file gaan en by properties, kan jy gaan stel of hy read only is of nie, so as hy read only is, kan jy dit afhaal. Anders dit partykeer gebeur dit, as die
files van een DVD of een CD afgekopie is, of als die files in een zip folder gedownload is, dan moet je dit eerst extract. So, dis wat jy doen met read-only. Verder as dit, as jy probleme met programme gaan kry, of jy kry een spesifieke error message, dan is die makkelijkste maar gewoonlik om net in Google in te gaan, die spesifieke error in te tik, en te gaan kyk op die product forums, of al enig iemand anders is waar hy selfde probleem het. As dit die program is wat jy gekoop het, dan het jy meer reg, soos free programme gaan jy nie veel meer reg kry, dan moet jy nou maar gaan kyk op die internet. Maar as dit die program is wat jy gekoop het, en hy geef jou probleme, dan kan jy die company self net contact, en vir hulle contact as helpline vra wat om te doen. So, as hierdie software van my actually issues gee, dit is gespecialiseerde software, ek het baie daarvoor betaal, so, as daar enige issues daarmee is, dan gaan ek hulle net bel en vir hulle sê, hoorie, help my dit en dit en dit is die probleem, en dan moet hulle vir my help dit uitsort. Nou, programme, die rede hoekom ons programme update, is actually as gevolg van bugs. Nou, bugs is nie een grasshopper nie, bugs is foute in die software code, wat die programmeerder per ongeluk gemaak het. Dit is nie een of ander malicious ding wat iemand gedoen het om asprisse fout te maak nie. Dit is foute wat per ongeluk ingeslyp het. Die probleem is, jy kry eintlik baie ernstige foute. Dit range, ek meen, as jy nou hier so kyk, hier is nou foute van 2015. HSBC is 'n groot bank. Een of ander glitch in hulle stelsel, 'n bug, het veroorsaak dat daar duisende mense nie betaal was nie. Hulle het nie hulle salarisse gekry nie. Starbucks, die coffee shop, oor sê is dit ons baie, baie groot, daar is 'n bug gewees wat veroorsaak het dat al hulle cash registers afgesit het na die update, toe kon hulle dit nie weer recht kry om te gebruik nie. Daar sal staan, hulle het omtrent $3 miljoen verloor as gevolg van die een oggend wat die cash registers nie gewerk het nie, want hulle kan nie hulle kliënte wegwys nie. Dan kry jy bietjie ernstiger goed, een gevaarliker goed, soos die Nissan airbag sensor. Dis 'n bug wat veroorsaak het dat die passasier sitplek se airbag nie optel as daar iemand daar sit nie, so dan as daar 'n ongeluk is, dan aktiveer hy nie outomaties die airbag nie. Ek meen, dit kan mense se lewens kos. As jy gaan Google online, ek meen, hier is ons nog ene, F-35 targeting goes haywire. Dis 'n military aircraft. Okay? As al fout is met sy targeting, en hy target verkeerde vliegtuie, of hy target verkeerde areas wat hy moet bom, sulke tipe goed, dit veroorsaak chaos. So, bugs kan eenvoudig wees, soos 'n irritasie, of dit kan baie, baie ernstige gevolge hê, tot missiles wat verkeerd geshoot word, mense wat doodgaan as gevolg van foute in radiasieprogramme, wat x-rays en goeders moet neem, of chemo radiation moet gee, jy kry baie ernstige software bugs. Alright, die ander issue met bugs is, hackers kan actually a bug gebruik om in die program in te kom. So, daar was, byvoorbeeld, as daar 'n bug is in 'n webbrowser, kan dit veroorsaak dat hackers jou bank details kry. Daar is al baie, baie sulke stories gewees, waar as gevolg van 'n klein bug in die software code, hackers kon inkom by die program, duisende kliënte se inligting steel, bank details, sulke tipe goed. Hulle kan die software laat crash, hulle kan die site laat crash. Software bugs, dis waarvoor hackers soek, is hulle soek vir software bugs. Nou, die manier wat companies dit probeer keer, is hulle stel 'n beta version free. Nou, Battlefield 1, dis Mike se nuwe game, hy's mal oor, wel nie so net nou meer nie. Hy was ook deel van die beta version. Nou, die beta version is soos 'n full version van die program, wat hulle 'n paar maande voor die actual release vrystel, en vir mense sê, hey, wie wil ons help? Speel asseblief vir die game, en sê vir ons wat foute julle alles optel. En dan het jy elke week of wat, het jy teruggesien, ek weet nie hoe lang het hulle gespeel nie, ek dink is omtrent 'n maand, of ten minste 'n week gewees. Maar dan het jy geleentheid om gereeld te sê, dit en dit en dit is die probleme, ek stel dit voor, ek stel dat voor, hier is ons 'n glitch,
'n glitch is maar in effect 'n bug. So ek sal byvoorbeeld met hierdie gun shoot, maar daar gebeur niks nie, sulke tipe goed. Dis wat mense doen om software bugs te probeer verminder en te probeer vang voordat hulle actually die release uitstuur. Nou, as hulle 'n bug gekry het, dan release die company 'n patch. Nou, 'n patch fix een bug op 'n slag, een of twee bugs op 'n slag. 'N patch is 'n klein file, hulle noem het baie keer ook net 'n fix, dis 'n klein piece of software om daai enkele probleem soos 'n pleistertjie te fix. Nou, jy kry ook wat jy noem 'n service pack. Nou, 'n service pack is 'n collection van al die vorige patches, so dan sit een installation file in plaas van 500, en baie keer is daar actually nuwe features ingesluit in die service pack, soos 'n nuwe kleurskema of 'n theme of 'n font of 'n nuwe gun of 'n nuwe whatever. Dit sal jy kry in die service pack. Ja, hulle wys nou hierso in die handboek wys hulle waar jy dit kan kry. In general, as jy 'n program vir die eerste keer install, dan vra hy vir jou of hy outomaties moet check vir updates. En dan sal hy self of die software self vir jou update of hy sal vir jou notify wanneer jy die software moet update. En dan kry jy outomaties die nuutste patches of 'n service pack as daar 'n volle service pack beskikbaar is om te download. Goed, laastens kan ons net vinnig chat oor user-centered design. Nou, gebruikergesentreerde ontwerp geld vir programme. Dit geld vir forms wat jy design op die internet, soos daai Google Forms wat ons nou gedoen het om vir almal te stuur om opnames te doen. Dit geld vir website design, dit geld vir soveel. Jy moet asseblief deur bladsy 55 en 56 lees. Daar's 'n klomp fynere details wat jy nou moet kan kyk, maar om 'n basic overview te gee. User-centered design begin uit die oogpunt uit van wie is my user and what do they need? So, as jou user een of ander programmer is, dan kan jou interface, die gedeelte waarmee die persoon interact, kan dit dan nou maar redelik technies wees. Maar as dit jou average Joe is, dan moet dit 'n baie maklike gebruik ervaring wees. Jy moet altyd jouself in die gebruiker se voete sit. Alright, se position sit. So, jy kan gaan lees. Dit gaan oor basiese goed soos dat jy nie te veel op een gedeelte moet sit nie. Goed moet in logiese groepe wees. Soos hierso sal jy sien alles wat te doen het met font is in dieselfde groep. Daar's genoeg wit spasie. Wit spasie is die gaps tussen alles wat daar is op die skerm. So, is daar genoeg spasie dat die goed wat daar beskikbaar is actually leesbaar is. So, jy sal sien op enige website, hulle maak dit ook nie prop vol nie. Hulle los ook wit spasie sodat 'n mens maklik die goed kan lees. Goed soos kort paragrawe dat daar nie te veel lyntjies is nie. Links wat alles dieselfde moet lyk. Dit is alles voorbeelde van user-centered design, om dit so maklik as moontlik vir die gebruiker te maak om die software te gebruik of die vorm te gebruik of die vorm te verstaan. Dis goed soos die kleurskemas moet lekker leesbaar wees. Jy moet nie sulke bright colors gebruik en weird kleure saam gebruik wat mense sommer hoofpyn gee nie. Ja, jou instruksies en jou opskrifte moet alles straightforward wees. In general, vir alles jy nou kyk na 'n groep of na 'n vorm of iets, dan help dit nie jy gebruik vreeslike fancy woorde wat helfte van die mense wat jou vorm gaan invul nie eers weet waaroor jy praat nie. So gebruik eenvoudige taal, duidelike instruksies dat mense weet wat van hulle verwag word. Ja, so die stappe in die proses van gebruikergesentreerde ontwerp is dat jy die gebruiker se behoeftes eerste plaas. Jy sit jouself altyd in die voete van die user. Wat sal die user wil hê? En tweedens, om dit baie te toets met jou actual target market. So as jy weet, jy skryf hierdie game vir gamers, laat 'n klomp gamers actually die software gebruik en dat hulle vir jou die feedback gee oor wat fout is met die program. Dan sal jy die proses weer herhaal.
dan maak jy die foute reg en jy laat het weer toets. Maak jy foute reg, jy laat het weer toets. Totdat die gebruiker self gelukkig is met die software en makkelike user interface het wat jy kan goed soek en nie te veel sukkel om iets te kry nie. Dis dit. Die opsommings is op bladsy 56 en 57 en daar is een helse skriftelike module aktiwiteit op bladsy 58, 59 en 60. Sterkte.